Hallo en welkom by nog 'n episode van Your Wellness Now. Vandag deel Anton sy heerlike spareribpotjie resep met ons. As jy lief is vir buitelug kos maak en 'n smaaklike potjie, dan is hierdie episode beslis vir jou. Gewoonlik pak jy met die vleis onder. Ja. Maar hierso gaan ons nou eers die groente pak, dan pak ons die vleis bo. Okay, so right, ons het mos nou die vleis gebraai bietjie. So nou ek het olie in die pot gegooi. So nou begin pak, gaan die pot inpak. Soos wat ek net nog gesê het, is 'n onortodokse potjie. Die vleis kom nie onder nie, kom bo. Die eerste keer ek sien iemand pak die aardappels so uit, gewoonlik gooi mense maar net los in, dis nie al jou groente in. Ek bou 'n foundation. Nog 'n paar inpak net. Gooi wat bestaan uit mosterdsaus, tomatesaus, fruit chutney. Nou is dit tyd om saam as familie hierdie heerlike ete te geniet. En glo my, hierdie spareribpotjie is lekker. Kyk hoe lekker daai vingers. Dankie dat julle saam gekyk het. Tot volgende keer.